Hartelijk goeiemôre gemeente, wat een wonderlijke voorreg om elkaar weer op hierdie manier volgend te verwelkom en dit in die geloofsgemeenskap van onze Heere Jesus Christus. Kom ons dit net so, nou maak ons die oor toe. Heere, onze Heere, u barmhartigheid en u genade, u langmoedigheid, u goedertierenheid en u trouw is ver groter en wyer as wat ons ooit sou kon verwoord of onszelf bij het bijse van ons denken kon indink. En daarom, Heere, u is die gans andere, daar is niemand soos u nie. Voorwaar, as ons na u werke kyk, dan staan ons verstom. U is die begin en die einde, die Alfa en die Omega. U is die een ware levende Heere en God. Aan u dan, ons lof, ons eer en ons aanbidding in hierdie oggend. En ons bid het en ons gee dit. Aan God ons hemelse Vader, onze Heere Jesus Christus ons Verlosser en God die Heilige Gees, wat het vir ons moontlik maak om hierdie belydenis en hierdie gebed tot u terug. Amen. Ek groet u in die naam van God, ons hemelse Vader, die Heere Jesus Christus, u en my Verlosser en God die Heilige Gees, wat ook vanoggend hierdie uitsending kom sien. Lieve broers en sisters, vanoggend slaan ons die woord van die Here oop, daar na Psalm 86 toe. En die rede daarvoor is, in hierdie week was ek geconfronteer met een begrafnis of twee, en terselfde tyd ook met die voorreg van doopgesprekke en doopkategese, en onder andere bij die begrafenis, zowel als bij die doopkategese, het daar een vraag op die tafel geland, en dit is, wat zou ik sê, as geestelike leier, is, ja, die Christendom, sy hart, die wese van die Christendom, en natuurlijk, die, hoe zal ons dit nou sê, die belydenis, driemaal Heilige God, Vader, Seun en Heilige Gees, is natuurlijk die hart en die wese. Maar na aanleiding daarvan het ek ook gaan diep nadink, en ek wil vanoggend dit so saamvat, vir my persoonlijk, denk ek, die hart van die Christendom, is die hart van die Christen. Met ander woorde, jou gesindheid. Die hartsgesindheid bepaal, op die einde van die dag, vir my die hart van die Christelike, ja, belevenis, die meeleving, en einde ten laaste die Christendom. En daarom Psalm 86. En ek wil u saam nooi om saam met my te lees, en ek weet het klink vreemd, maar kom ons begin by vers 11. Vers 11 is in die sekere sin die skarnier, waarom hierdie hele Psalm draai, waarby die deur van die Psalm oopmaak en toemaak. Kom ons lees vers 11. Daar staan, leer my, Heere, u weg, ek sal in u waarheid wandel, verenig my hart tot die vrees van u naam. Soos jy kan hoor, lees ons volgend uit die 53 vertaling, en ek wil dit graag weer vir u lees, luister fijn. Leer my, Heere, u weg, ek sal in u waarheid wandel, verenig my hart tot die vrees van u naam. Tot zover. Kom ons vat net die eerste versie, leer my. Geliefdes, as een mens vers 11 sy eerste woordjies neem, leer my, dan raak ons dadelijk bewus van een bepaalde hartsgesindheid, nie waar nie. En om hierdie hartsgesindheid nog verder op die tafel te plaas, wil ek jy uitnooi om saam met my vers 1 en vers 2 te lees van Psalm 86. Hoor wat sê David? Want hierdie Psalm word toegedig aan hom en daar staan 'n gebed van David. En is het nie waar dat mense gesindheid juist geopenbaar word in gebed nie? En daarom, hoor hoe begin dit? Heere, neig u oor, verhoor my, want ek is ellendig en behoeftig.
Nou wat betekent dat? Here neig u oor. Dit betekent, Here buig naar mij toe. Kom nader aan mij. Hoor mij. Verhoor mij. En dan, want ik is ellendig. En ik is behoeftig. Hoor u sy gesindheid. David kom en hy wil eindelijk die volgende sê, Here, ek is hulpeloos. Ek het opgegee om hulp te gaan soek by dokters, vrienden, my kinders, my ouders, my eie hulpbronne. Daar is my geen ander plek om heen te gaan nie. Ek kry nêrens die hulp wat ek rarig na smag. Anders as wat ek weet, ek dit by u sal kry nie. Daarom verklaar ek, ek is hulpeloos. Wanneer ek hulp nodig het, wend ek my in die eerste plek tot u, Here. En dan natuurlijk die tweede ding wat hy hier sê is, hy is behoeftig. In die nieuwe vertaling staan daar letterlijk dan, Here, luister toch naar mij, verhoor my gebed, want ek is hulpeloos en ek is, hoor mooi, arm. Nou broers en susters, as David die koning kom en hy sê hy is arm, dan weet ons mos dit sinspeel uit die hart van die saak, op geestelike armoede, nee, op geestelike bankrotskap. Anders gesê, David wil te kenne gee, dat hy weet, hoe afhankelijk hy van die Here is. Daarom sê die Here Jesus self, in die saligsprekeninge, salig is hy, sy, geseend is hy of sy, wat weet hoe arm hulle van gees is. Bedoelende daarmee, wat weet hoe afhankelijk hulle van die Here is. En daarom kom David, en som in die eerste vers, sê hy, Here, ek is hulpeloos, ek is ellendig, Here, kyk my hart, ek is arm, ek kom na u soos 'n arm mens. En u weet mos, as iemand by 'n winkel instap, en hy het baie geld, dan stap hy daar in, en hy is redelijk arrogant, en hy het 'n groot klomp vereistes. En as julle dit nie vir my so en so en so kan doen, en so kan gee nie, dan gaan soek ek aan 'n plek, dan vat ek my geld na aan 'n plek toe. Maar 'n arm man stap daar in. Meneer, kan jy my asseblief help? My begrotingkie is net dit. My behoefte is dit. Is daar 'n manier hoe jy my sou kon help? Jy hoor dadelijk die verskil. En dis wat koning David kom doen, die koning van Israel kom en hy sê, Here, ek is hulpeloos en ek is arm. Sy hartsgesindheid spreek boekdele. En die Here het hom en haar diep lief, dat sy hart getuig daarvan dat hulle afhanklik van die Here is, dat hulle soekend is. En nou gaan ons weer na vers 11 toe, waar hy sê, Here, leer my. Hoe wonderlik moet dit nie vir die Here wees, as u en ek met so'n gesindheid van hulpeloosheid en geestelike armoede na die Here toe kom en sê, Here, u is my onderwijser, u is my leermeester, Here, by u voete wil ek sit, Here, ek wil by geen iemand anders iets gaan leer nie, ek wil by u leer, Here, ek het die gees van, die Engelse sê, teachability, om te wil leer, maar nie by iemand anders nie, by u, my Here en my God. En onderwijsers sal vir ons vertel, daar is niks wat by hulle soveel passie vir die onderwijs skep, soos 'n kind, 'n leerder, wat met 'n gesindheid kom en vra, meneer, juffrou, help my, ek wil. En as 'n kind wil, dan gaan jy uit jou pad uit. En ek dink dis hoe die Here ook oor ons partykeer voel, oor David hier voel, wanneer hy kom en hy sê, Here, leer my. En as ons dan verder lees, dan staan daar, Here, leer my u weg. Met ander woorde,
David wil ook hier so kom sê, dis nie net boekenkennis nie, nee. Dis ook in die praktijk. Dis baie interessant dat die Bijbel maak nie een verskil tussen die akademie en die praktijk nie. Die Bijbel brengt dit bij elkaar. En hier is een prachtige voorbeeld daarvan. David sê, wat wil sê, Here leer my, nie net uit die woord nie, maar wijs my die weg. Broers en sisters, die praktijk, Here neem my in die hand. Ek wil u reik, ek wil u proe, ek wil u beleef, ek wil met u op weg wees. Here vat my hand, ek wil saam met u die pad stap. Dis wat David hier sê. En hoekom by die Here? Hoekom nie by 'n goeie vriend of by 'n professor? Hoekom by die Here? Want u en ek weet, as ons mooi daaroor dink, ek is swak en God is so sterk, die Almagtige. Hoekom by die Here? Ek is skepseltjie, hy is die skepper. Ek is die verganklike, met 'n korthou lewetjie, hy die onverganklike, die ewige. Hy die heilige, ek die sondaar. Hy die een wat vergewe, ek die een wat die vergifnis so nodig het. Hoekom wil ek by die Here, my Here, die enigste Here, se voete sit en leer? Want hy het my lief. Hy is die een wat met genade na my toe uitreik. En daai genade is my redding, is al wat ek het. Ek kom dus met die gesindheid van, Here, by u wil ek leer, wys my die weg. En wanneer ons dan die volgende deelkie lees van vers 11, ek sal in u waarheid wandel. En is te prachtig wat daar staan eintlik, nee, met ander woord die waarheid, maar net, Here, in u lig, in u teenwoordigheid, want u is die waarheid. Die Here Jesus sê mos immers, ek is die weg, die waarheid en die lewe. Maar, wat ek vir 'n oomblikie wil stilstaan, is die woordjie wandel. Hy sê, ek sal in u waarheid wandel. Daai woordjie wandel, is so kosbaar. Broers en sisters, daar staan nie, sit nie. Want as ons sit, dan is dit, ja, op die einde van die dag, daar is die beweging nie. Ons leer niks. Daar is die vordering nie. Daar is die momentum nie. Wanneer jy sit, het jy gesindheid van ek ontvang net. Daar staan dus nie, ek wil by jy sit en bly sit nie. Nie, ek wil saam met die weg wandel, om daardeur dan te sê, Here, ek wil groei, ek wil beweeg, ek wil voortgaan saam met jy. Geliefdes, daar staan ook nie, ek wil terugloop nie. Nee, daar staan, ek wil wandel, dis een vorentoe beweging, dis nie die hele tyd te terugval nie, dis nie die hele tyd te terugval in my ou gewoontes, in my ou gebruike nie, dis vorentoe. Daar staan ook nie, ek kruip nie, want as ek kruip is my gezicht hier in die stof, en ek kan nie opkyk nie, ek het nie een visie op die horizon nie, ek het nie hoop vir môre en oormôre nie, as ek kruip is my kop net hier. Nee, en daar staan ook nie, ek hardloop nie, hardloop is te vinnig, want dan hardloop ek by die dinge verby wat die Here wil hê, ek moet waarneem, ek hardloop by mense verby, wat hy wil hê, ek moet by stilstaan. Daarom staan daar, wandel. En een van ons professore het altyd op universiteit vir ons geleer, ons moet die spoed van Jesus leef, stapspoed, 20 km per uur. Want dan, het ons genoegsame tyd in ons daaglikse wandel om geestelike gewoontes wat saak maak aan te leer. Geliefdes, sjoe, Spurgeon het gesê, dit vat soms tot en met die ouderdom van 83 om te leer loop, om te leer wandel. Want, wandel ek en u op so 'n manier, dat ons in ons dagelikse wandel tyd maak om met die God wat jou lief het en wat jou gered het, te praat in gebed
het ek en jy al die geestelike gewoonte oor jare heen gekweek om in ons alledaagse wandel die Here se woord te vat en om daarin dieper te leer ken en te ontdek. Elke dag Bybelstudie het ons al in ons daaglikse wandel die gewoonte, die geestelike gewoonte gekweek om in ons wandel tyd te maak vir selfbeheersing. Selfbeheersing van die tong, van die oog, van my hand. Het ons al in ons daaglikse wandel 'n gewoonte aangekweek om met medegelowiges geloofsgemeenskap te soek en te bevorder die wese van die kerk. Broers en susters, hoe kosbaar. Kom ons lees dit weer. Dis met 'n gesindheid van ek is behoeftig, elendig, hulpeloos en arm. Here, ek wil by U leer, by U alleen. Here, en ek wil wandel saam met U op U weg. En dan verenig my hart tot die vrees van U naam. Daar staan letterlik dis, Here, verenig my hart, bedoelende maar net, 'n mens se hart kan mos op soveel plekke wees, dat 'n mens nader aan by die Here ook net 'n gedeelte van jou hart het. Anders gesê, halfhartig by die Here is, saam met die Here wandel. En daarom sê Dawid, verenig my hart, laat my hart nie op verskillende plekke is nie, maar op een plek, by U Here, en by U alleen. En dan, kosbaar, wat sê hy? Verenig my hart, Here, laat ek heel hartig met U is, by U is, tot die vrees van U naam. En dit klink vreemd, maar dit wil sê, dat ek altyd diep onder die indruk sal wees wie ek is en wie U is, en dat ek ontzag vir U sal hê, vrees vir U naam, want U is die ontzagwekkende. Baie interessant, as een mens bijvoorbeeld gaan lees in die vroege kerk, daar is Handelinge 9 vers 31, en die is baie welkom die dag te gaan lees, dan staan daar, die kerk het by die dag vermenigvuldig. En die rede was, hulle het die naam van die Here gevrees, hulle het ontzag vir die Here gehad, hulle het erns gemaakt met God en met hulle Christenskap. En die Heilige Gees het hulle dag vir dag vertroos. Broers en susters, daarom, ons hartsgesindheid is op die einde van die dag, die hart van die Christendom. Ek lees vers 11 weer. Here, hier is ek, Benny, leer my, Here, U weg. Ek sal in U waarheid wandel, verenig my hart tot die vrees van U naam. Amen. Geliefdes, mag dit U en my gebed wees, saam met koning Dawid. Kom ons sit net so, en dan maak ons U oë toe. In Psalm 86 sê Dawid in vers 5, en mag dit ons gebed word, want U, o Here, is goed en vergewingsgesind en groot van goedertierenheid vir almal wat U aanroep. Here, en hier is ons as die gemeente, leer ons, Here, U weg. Ons sal in U waarheid wandel. Verenig ons hart, sodat ons heel hartig, Here, U met ons sag, sal dien, sal lief hê, en sal eer. Ons bid dit in die naam van God, ons hemelse Vader, die Here Jesus Christus, ons Verlosser, die Heilige Gees, wat hierdie boodskap in ons hart ter realiteit maak. Amen. Ontvang die seën van die lewende Here en God. Die Here sal jou seën en jou beskerm. Die Here sal tot jou redding verskyn en jou genadig wees. Die Here sal jou gebede verhoor en aan jou sy vrede gee. Amen.